Hallo maats. Hallo julle. Oh, ek is aan die deede. Is jy aan die bewe? Ja, ek deede vreeslik. Nou hoekom bewe jy so, Friedel? Want ek worry, dis al die stres. Wat 'n stres het jy? Nou, ek worry oor alles. Ek worry oor huiswerk. Ek worry oor speel. Speel. Ja, kan ek gaan speel of nie? Kan jy gaan speel of nie? En dit laat jou worry. Ja, dit stres my uit. Ek het baie stres. Friedel, maar wat is nou aan die gang? Nee, ek weet nie, die lewe is net te erg. Ek het te veel stres in my lewe. Kyk net hoe lewe ek. Nou, maar nou kom ek lees vir hom 'n bietjie uit Psalm 23. Psalm 23. Ja, lees, kom ek lees gou-gou. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Hey. Ja, is dit Psalm 23? Ja. En waaroor gaan Psalm 23? Psalm 23 gaan oor die Here is my herder. Ja, en hy hou ons vas. Ja. En kyk nou net. Hoe bedoel jy kyk nou net? Ek dewe nie eers nee nie. Bewe jy nie eens meer nie? Nee, toe ek Psalm 23 hoor, toe gaan die dewe weg. So die stres het heeltemal weggegaan. Ja, die stres is weg. Dis heeltemal weg. Nou hoe het dit weggegaan? Ja, omdat ek onthou het die Here is my herder. Ja, nee maat. As ons onthou dat die Here ons herder is, dan gaan al die stres sommer heeltemal weg. Ja, want ek hoef nie te worry nie. Die Here worry oor alles. Ja, hy hou my vas. Net so maats. Kom ons bid saam. U is my herder. Ek kom niks kort nie. Amen. Amen. Ha, die dewe is weg. Kan jy glo? Mooi bly maats, hoor.